Die kinders van God se heerlikheid is soveel meer as hulle lyding. So lees ons vandag in Romeine 8 vers 18 en 19. Ek is oortuig dat die lyding van die huidige tyd nie vergelyk kan word met die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Net vuurige verlange wag die skepping daarop dat die kinders van God openlik bekend gemaak sal word. In die vorige vers en vers 17 die apostel vir ons daarop gewys dat ons as mede-erfgename met Christus hier op aarde sal le. Nou gaan hy verder op hierdie gedagte van lyding borduur en hy gaan vir ons meer inligting daarrondom gee. Hy wil eintlik vir ons vertel van sy oortuiging, die sekerheid wat hy het en hy wil hê jy moet ook hiervan oortuig word. Dit is dat die lyding van die huidige tyd, dit wil sê die aardse bedeling eenvoudig nie vergelyk kan word nie. Dit is die dis die oortuiging wat hy het. Dit kan nie eers opweeg. Dis nie eers in dieselfde kategorie as die heerlikheid wat vir God se kinders wag nie. Die heerlikheid wat vir ons wag, wat geopenbaar sal word, is baie belangrik. Dis iets wat duidelik sal word. Ons het reeds hierdie heerlikheid, maar dit sal geopenbaar word, dit sal duidelik word. Maar hierdie heerlikheid stem natuurlik ooreen met die verheerliking waarvan hy gepraat het in vers 17 die verheerliking wat die medeerfgename met Christus sal geniet die die heerlikheid wat vir gelowiges wag wat geopenbaar sal word verwys na daai toekomstige staat van gelowiges in Christus waar hulle volledig verander sal word verheerlik sal wees ewige vrede en vreugde en gemeenskap met God sal ervaar dis ons heerlikheid ons heerlikheid is in Christus ons heerlikheid lê daarin dat ons kinders van God is Ons heerlikheid is die feit dat ons mede-erfgename met Christus is. So dis die heerlikheid wat vir ons wag, maar wat is die lyding waarvan hy hier praat in vers 16? Waarna verwys lyding? Wel dit verwys na enige vorm en soort hartseer en swaar kry wat God se kinders op aarde beleef. Vervolging vir Jesus se naam natuurlik, maar ook siekte, angste, verliese die dood van geliefdes dis alles deel van die lyding wat mense op aarde verdra. Nou as jy nou in jou gedagtes sou dink aan al die lyding wat jy in hierdie lewe beleef en as jy dit in jou gedagtes miskien op een groot hoop kon sit dan lyk dit aanvanklik vir jou na 'n groot klomp swaar kry en hartseer. Maar wat die apostel Paulus vir ons hier in vers 18 sê is Vergelyk nou daai lyding met die heerlikheid wat wag. So as jy dink aan daai groot hoop lyding, dan is dit eintlik maar net soos 'n sandkorreltjie in vergelyking met die strand van heerlikheid wat vir jou wag. Ons kan hier ook dink aan 'n ou tydse weegskaal. Die skaal het mos twee bakke gehad aan weerskante. En as jy aan die een kant iets neer lê wat jy wil weeg dan sak die skaal af of hy styg dan op of hoe dit ook al sê op hierdie manier het jy dan geweet uh, hoe swaar die item is wat jy weeg. Nou dink bietjie hier aan hierdie tipe skaal en sit die heerlikheid wat vir ons wag aan die een kant, sê maar aan die regterkant en sit die leiding wat ons nou verduur aan die linkerkant. Nou sê die apostel Paulus ons heerlikheid, die heerlikheid wat geopenbaar sal word weeg soveel meer. Hierdie skaal sal onmiddellik aan die regterkant afsak. Die heerlikheid is soveel swaarder as die lyding wat ons nou beleef. Die lyding is so lig in vergelyking met die heerlikheid wat kom. So kyk mooi, die apostel sê nie jou lyding is niks nie. Hy sê nie jy moet maak asof jy nie ly nie, maar hy sê as jy dit sou vergelyk dan sou die heerlikheid die verheerliking van van die kinders van God is soveel swaarder, soveel meer as die lyding wat ons hier beleef. Dink ook aan 'n sonsopkoms. Voor die son opkom is dit natuurlik donker en dis nag. Veral in die winter is dit so dat die oggend gewoonlik op sy koudste is net voor die dag breek. Maar as die son opkom, dan is die dag daar. En dit word warm en daar's lig. En so is ons lewe op aarde, ons is ook 'n koue nag maar die dag van verheerliking sal breek. Die Here se lig sal oor ons skyn. Wat 'n wonderlike oortuiging van die apostel, 'n oortuiging wat ook jou oortuiging moet wees en mag wees. Dit is die oortuiging van die medeerfgename, van die kinders van God. So heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word. Nou iets wat baie besonder is hier in vers 19 is die feit dat selfs die skepping wag vir hierdie hierdie heerlikheid wat geopenbaar sal word. As jy leese vers 19 dan sien jy die woord vuurige verlange. Daar's 'n vuurige verlange by die skepping om hierdie heerlikheid te sien wanneer dit openlik bekend gemaak sal word. Daar's 'n gespanne afwagting in die skepping vir hierdie dag van heerlikheid wat kom. En Paulus sê daar is 'n 'n soort begeerte in die skepping om die bekendmaking van God se kinders te kan sien. Die skepping is deur sonde vervloek en beïnvloed en nou is dit asof die skepping vooruitkyk na die verlossing wat deur Christus sal kom. Dit is asof die skepping sy sy nek rek om ver vooruit te kan sien hierdie groot dag, die wederkoms van Christus, die heerlikheid van die kinders van God. As gelowiges word ons kinders genoem van God se seuns en dogters van God en ons verlossing en ons verheerliking sal so 'n enorme effek hê sê vers 19 dit sal 'n rimpel effek hê op die hele skepping kom ons hou dit in gedagte terwyl ons nou die Here aanroep in gebed Here U gee ons weer hoop en moed krag en 'n nuwe oortuiging Ons is besonder bevooreg om u kinders te mag wees, u seuns en u dogters. Ons is so bevooreg om te mag weet dat u verheerliking vir ons wag. Nou op aarde lê ons, maar Here, as ons dit weeg teenoor die heerlikheid wat kom, dan sien ons dit kan nie eens vergelyk word nie. Ons is in gespanne afwagting saam met die skepping vir daardie dag wanneer U ons kom haal. Amen.